In Lukas 2 vers 41 tot 46 sien ons dat Josef en Maria na Jerusalem gaan vir die Paasfees. Dit was die Joodse gebruik geweest. Jesus, nou 12 jaar oud, gaan saam. Na die fees vertrek sy ouers huis toe, maar ons Here Jesus bly agter in die tempel sonder dat hulle dit agterkom. Hulle soek hom 3 dae lank en vind hom uiteindelik in die tempel waar hy met godsdienstige onderwysers praat. Die onderwysers is verstom oor ons Here Jesus se insig en antwoorde. Want wanneer Maria en Josef hom kry, is Maria ontsteld en vra: "Waarom het jy dit aan my gedoen?" Jesus antwoord: "Waarom het julle my gesoek? Het julle nie geweet dat ek in my Vader se huis moet wees nie?" Hierdie woorde wys dat ons Here Jesus besef wat sy goddelike roeping is, selfs toe hy nog 'n kind was. Tog is hy ook menslik, want hy gaan gehoorsaam huis toe saam met sy ouers. In Lukas 2 vers 51 tot 52 lees ons dat ons Here Jesus huis toe gaan en gehoorsaam is aan sy ouers en dat hy groei in wysheid en statuur en in guns is by God en die mense. Selfs ons Here Jesus Christus moes groei en leer. Hierdie verhaal nooi ons om, soos hy, gefokus te bly op God se wil terwyl ons groei in ons daaglikse lewe. Vers 41 tot 52 wys ons hoe ons Here Jesus Christus se toewyding aan sy hemelse Vader werk, selfs as kind, en hoe God ons roep om dieselfde te doen. My uitdaging vir jou, lees vandag Lukas 2 vers 49 en bid: Here, wys my hoe om in U huis te wees en U wil te volg.